Welkom by hierdie kort video wat jou sal wys hoe om stawende dokumente op eFiling op te laai as jou opgawe geverifieer is. Jy sal 'n brief van SARS ontvang wat jou inlig dat jou opgawe vir verifiering uitgewys is. Om te begin, gaan na www.sars.gov.za. Meld op eFiling aan, sleutel jou gebruikersnaam in en klik Next. Sleutel dan jou wagwoord in. Jy is nou op jou eFiling landingsblad. Klik op Returns bo aan die regterkant van jou skerm. Klik nou Returns History aan die linkerkant van jou skerm. Dit maak 'n subkieslys oop met al die belastings waarvoor jy op eFiling geregistreer is. Klik op Personal Income Tax ITR12 en kies die jaar waarvoor jy stawende dokumente moet oplaai en klik Open. Jy is nou op jou inkomstebelasting werksblad. Aan die heel regterkant onder SARS Notifications sal jy 'n skakel na verskeie briewe sien. Klik op die skakel om jou na die brief of briewe te neem. Die skerm sal nou die brief of briewe vertoon wat jy van SARS ontvang het. Klik View om die toepaslike brief oop te maak. Die brief sal aandui watter stawende dokumente om op te laai. Jy kan die name van die dokumente neerskryf, die brief uitdruk of 'n skermgreep neem van die lys dokumente. Klik nou Returns History en dan Personal Income Tax ITR12. Aan die heel regterkant klik Open om die jaar te kies waarvoor jy dokumente moet indien. Dit neem jou terug na die Income Tax Workpage. Gaan na stawende dokumente in die middel van jou skerm en klik Documents for Review. Jy is nou op die blad Supporting Documents for Return Submissions. Maak seker dat jy al die dokumente in die korrekte formaat op jou rekenaar of skootrekenaar gestoor het. Klik Choose File om 'n dokument op jou rekenaar of skootrekenaar te selekteer en klik dan Upload. Sodra jy al die nodige dokumente opgelaai het, klik op Submit to SARS onder aan die skerm. 'n Boodskap sal verskyn wat vra of jy seker is dat dit al die dokumente is wat jy aan SARS wil stuur. Klik OK of Cancel indien jy nog dokumente wil oplaai. Wanneer jy Submit to SARS geklik het, sal jy nie meer dokumente kan oplaai nie, tensy jy korrespondensie van SARS ontvang wat nog dokumente versoek. As jy seker is, klik OK. Indien nie, klik Cancel. Dan kan jy nog dokumente oplaai. Nadat jy OK geklik het, sal jy terugkeer na die Income Tax Workpage. Onder Supporting Documents sal die status nou as Submitted vertoon. Jy kan nou van eFiling afmeld of van die ander eFiling dienste gebruik maak. Dankie dat jy jou dokumente deur eFiling ingedien het.